Vriende, goeiemôre en baie welkom by hierdie baie besonderse geleentheid. Het is nooit lekker om te kom afskeid neem nie, né? Mens sit met 'n klomp pragtige herinneringe. Elkeen van julle sit vandag hierso met sy eie storie van Gerhard. En my gebed is maar net dat as ons kom afskeid neem, dat 'n mens afskeid neem met die wete dat die Here ook vandag hier by ons is. Dat hy ons wil kom troos, vir ons wil kom bemoedig, en dat hy vir ons wil kom herinner aan die waarde ook van die lewe. So mag ons die teenwoordigheid van die Here vandag by hierdie geleentheid beleef. Vriende, dit lyk vir my, as ek moet klank teen mekaar, as hy goed uit teen mekaar, ek doen niks verkeerd nie, né? Hy klik maar so op sy eie. Vriende, kom ons maak eers die oë toe en dan bid ons saam. Here onse God, ons is vanmôre by mekaar om afskeid te neem. Ons is by mekaar met 'n klomp herinneringe. Ons is by mekaar om net ook die lewe waarin ons tans is ook te vier. Dankie daarvoor. En nou wil ons in ons saam wees nie net vir die dankie sê dat ons mekaar kan bemoedig nie, maar ons wil ook vir u dankie sê dat u deur u woord en deur die Gees dat u vir ons wil troos en ons wil versterk. Dankie dat ons dit alles mag bid in die naam van Jesus, ons verlosser. Amen. Vriende, u het op die pamfletjies het u mooi alles gekry. Daar's 'n lied op praat ek mense engele tale. Daar's 3 versies, kom ons staan op en dan sing ons dit saam. Die 3 verse soos aangedui. Jy moet mooi kyk na ek het hom nogal gesoek, maar hy is daar. Kom maar sit. Vriende, 'n mens kan by 'n geleentheid soos die, kan 'n mens baie teksgedeeltes lees. Maar snaaks ek en Louis gesels het, toe het ons, was my gedagtes onmiddellik by Psalm 8. Nou Psalm 8 is 'n psalm, vriende, wat vir 'n mens vertel wat 'n waarde ons het. En as ek nou vandag na julle kyk, ek wil die mense wat hier is, ek wil vandag kom mense nie meer sommer begrafnisse toe meer nie.
En die feit dat julle hier is, sê verskriklik baie dankie daarvoor, ek bedoel dit verskriklik positief. Maar Psalm 8 sluit aan by julle hier wees. Psalm 8 sê vir ons waarde wat ons het in God se oë. En as ek nou geluister het wat Louis my vertel het, hoe lief Gerhard was vir die natuur, ek dink, nee, hy werk nog, hoe lief hy vir die natuur was, hoe lief hy vir mense was, dan pas hierdie gedeelte. Kom ek lees dit en julle kan saam met my luister. Psalm 8, vir die koorleier met musiek op 'n psalm van Dawid. Here ons Here, hoe wonderbaar is u naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat u in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge, besing die magtige werk van u hand. Alles wat u tot stand gebring het. So word u teestanders en vyande en wraakgieriges tot sooie gebring. As ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre waarin u 'n plek gegee het, hoor nou, wat is die mens dan dat u aan hom dink? Die mensekind dat u na hom omsien. U het hom net 'n bietjie minder as die hemelse wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van die hande. U het alles aan hom onderwerp, skape, beeste, alles, ja, selfs die diere in die veld, die voëls wat in die lug vlieg, die visse in die see, wat die oseane deurkruis. Here, ons Here, hoe wonderbaar is u naam oor die hele aarde. Wat sê Psalm 8? Psalm 8 sê, ons is ongelooflike mense. Hoekom? Want ons is geskape in die eerste plek deur God. Jy is nie maar sommer net 'n glipsie nie. Jy is nie maar sommer net iemand wat toevallig op die aarde is nie. God het vir jou en vir my uniek gemaak, sodat ek en jy vandag hier kan wees, en sodat ons juis hier mens kan wees. Iemand het eendag gesê, hoekom is dit dan, as mense hulle self aan iemand voorstel, of as ek vertel van my oom of tannie wat in die weermag was, dan vertel ek altyd een of ander groot storie. Ek vertel hoe suksesvol hy vandag is, of sy vandag is. En ek vertel hoeveel geld hy het, of sy het. En ek vertel, sommer stories by, want net as ek veral agterkom, mense luister saam, dan vergroot ek, of raak die storie mos beter. Ons praat altyd van wat ons het. Ons praat min van wie ons is in die Here. Vandag, vriende, as ons afskeid neem, soos ek in die begin gesê het, het ons elkeen ons eie gedagtes en herinneringe. Maar God sê vir ons vandag, hierdie man wat afgesterf het, is 'n besonderse mens gewees. 'n Besonderse mens wat deur God gemaak is met sy eie hande. 'n Besonderse mens wat gemaak is na die beeld van God alleen. En daarvoor kan ons die Here maar net dankie sê. Ons waarde hang nie af van besittings, klere, ons huis, ons motor of wat ons het nie, maar ons waarde hang daaraan dat ons gemaak is deur God. En so kosbaar, vriende, dink daaraan, die hele storie, die evangelie storie, is een om vir ons te vertel van hoe lief God vir ons het, hoe spesiaal ons juis was. Daarom het God sy seun gegee, sy seun laat sterf aan 'n kruis. Daarom het hy sy gees uitgestort wat in ons woon en bly, om vir ons te sê, jy is kosbaar. Ek kan nie verstaan hoekom ons partykeer die evangelie of die Bybelse storie begin ons met oordeel. Jy weet, as jy nie nou reg glo of reg bid of al die goeders doen nie, dan oordeel die Here vir ons. Hoekom begin ons nie by die mooi kant van hoe kosbaar ons is nie? En met hierdie wete neem ons vandag afskeid. Ons neem afskeid want die Bybel sê vir ons, ons tye is maar kort op aarde, ons is maar soos gras. Nou die een oomblik hier, volgende oomblik is ons weg. Vraag is, hoe dink ons oor die lewe? Hoe dink ons oor onsself? As ek nou dink aan broer Gerhard, wat Louis vir my vertel het, was dit 'n man wat waardeer het, wat die Here vir hom gegee het, ten spyte van sy swaar kry, die laaste tyd. Ek lees 'n mooi storie van 'n Augustus Topley. Hy het in Londen gesterf op 38-jarige ouderdom. My kollega sit daar agter, ek moet vir hom eintlik vra om die liedjie te sing.
Maar dis 'n lied wat die woorde as volg is. Ewige rots geklief vir my, laat my veilig in U bly. Laat die water en die bloed uit U sy as lewensvloed my tot heil wees en tot krag teen die sonde, skuld en mag. 'n Besonderse man wat 'n besonderse verhouding gehad het om ook dit te kon skryf. En toe hy die dag sterf, toe was dit nie vir hom trauma nie. Dit was nie vir hom iets dat hy besef het, die mense gaan hom nie weer sien nie. Dit is hierso 'n gedeelte wat julle ook geskryf het in die program. Dit was 'n oorgang van hierdie lewe, maar na lewe saam met God. 'n Lewe wat God vir hom gegee het. En daarom kon hy die dag dat hy gesterf het, hierdie pragtige woorde uiter. Ek vra baie keer vir myself af, hoe sal ek die dood tegemoet gaan? Ek vra myself verder af, as ek nou die een is wat afgesterf het, sal hier in die eerste plek genoeg mense wees wat vir my kom sê hoe kosbaar ek was, soos julle vandag sê. In die derde plek vra ek myself af, wat sal my familie eendag op my grafskrif skryf? Was hy 'n great ou? Was hy 'n ou wat geleef het omdat God vir hom na sy beeld geskaap het? Wat sal daar op my grafskrif staan? Wat sal op joune staan? Topley het voordat hy dood is, het hy wakker geword, 'n uur voor hy oorlede is, en hy het gesê, o, wat 'n heerlikheid, wie kan die vreugde van die hemel pyl? Hoe is ek nie deur helder sonskyn omring nie? Ek het nie woorde om dit mee uit te druk nie. Ek weet dis nou nie meer lank voordat my verlosser my kom haal nie. Alles is lig, die helder skynsel van God se heerlikheid, o Here Jesus, kom. Hierdie ervaring, glo ek as kind van die Here, wag vir elkeen van ons, omdat die Here Jesus gesê het, hy gaan hom vir ons plek gereed te maak in die hemelhuis. Dink daaraan, as ons vandag afskeid neem en ons gaan net nou na die graf toe, dan dink ons nie net daaraan dat ons geliefde broer in 'n gat weggebêre gaan word nie. Ons dink daaraan dat hy voortlewe in 'n hemelhuis wat Jesus, ons verlosser, vir ons voorberei het. Ons dink daaraan om afskeid te neem van iemand, en ons dink daaraan dat ons mekaar eendag weer gaan sien. Ons sê vir mekaar nie totsiens nie. Ons sê tot weersiens. Ons dink aan die teksgedeelte, en daarmee sluit ek af. Teksgedeelte in Johannes 10 wat sê, as die Here ons in sy hand het, ruk niemand ons daaruit nie. Ons glo dat Gerhard ook so dit besef het en geleef het. Dat hy geweet het dat die Here in sy liefde hom dra, en dat sy liefde nie maar net vir 'n paar jaar op aarde is nie, maar dat sy liefde vir hom geld tot in alle ewigheid. En met hierdie wete neem ons afskeid. Met al die aardse herinneringe, maar ook met hemelse herinneringe, dat ons vir mekaar sê, so lief het God vir my, vir jou gehad, dat ons genoem word in Psalm 8, net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese. Dis wie ek en jy is. Mag die Here vir ons so bystaan. Kom ons maak ons oë toe. Here, baie, baie dankie dat ons vanmôre maar net saam mag bely dat U God is. Here, dat U nie ons sommer net weggooi nie. Dat U nie in die eerste plek vir Jesus na die aarde toe gestuur het om vir ons te kom oordeel nie. U sê in die woord, U het nie vir ons in die eerste plek, wil U ons nie verwerp en vir ons kom sê hoe sleg ons nie. U wil vir ons in die eerste plek kom sê hoe kosbaar ons is. En dankie dat ons dit vandag kan hoor by hierdie afskeidsgeleentheid. En dat ons vir mekaar daarin kan herinner. Here, ons gaan nou hiervanaf weg na die begrafplaas toe, ons moet daar gaan finaal afskeid neem. Ons bid dat U deur die woord en deur die Gees vir ons sal versterk en vertroos en vir ons sal bemoedig. Dankie vir familie wat hier is, dankie vir vriende wat hier is, om almal te kom ondersteun. Dankie vir elkeen wat inluister, waar hulle ook al in die wêreld is op hierdie oomblik. Dankie vir elkeen se ondersteuning en gebede en troos. Ons eer U, Here Jesus, U het die dood vir ons oorwin. Amen. Vriende, nou gaan ons na die eers huldeblyk en dan die bedankings. Ek gee geleentheid.
Ek gaan die Hildeblyk hoofsaaklik in Engels doen, omdat van my pa se dierbaarste en naaste vriende nie Afrikaans magtig is nie. Maar tog is daar sommige uitdrukkings wat net eenvoudig in ons moedertaal 'n bietjie anders klink. Sjoe, hoe om 'n Hildeblyk te doen oor iemand wat so hard en voluit geleef het. Those who knew Gerhard knows that he lived completely and unapologetically. Van die eienskappe wat mense gestuur het om hom te beskryf, was taai, trots, hardwerkend, intelligent, kwaai en altyd gewillig om te help. Maar bovenal die diep liefdevolheid. Phrases like larger than life and a true legend were sent to us frequently. He always said that he had his children when he was young, so he could grow up with us. And what an experience it was. According to Gerhard, we each got some of his best traits, and he somehow managed to embrace our individuality, as he did his own. After all, normal is just a cycle on a washing machine. He awarded us the opportunity to be exactly who and what we chose, while still always keeping an eye on us and remaining available for advice and guidance when and where we needed him. He also chose a wonderful mother for us, who he knew would complete him as being a good parent. Ek weet ma is ook vandag saam met ons hier. It was no secret that he thought having children is the fulfillment of life. Maar hy het dit ook baie duidelik gemaak dat om 'n oupa te wees is next level. Hy het gesê dat dit hom as mens verander het en ons weet dat hulle hom geaard het en vir hom 'n rustigheid gebring het. Although we know how deeply he loved us, he simply adored Lou Anne Marie. Sy twee oogappels. To his godson Max, know that Kersie also loved you deeply and was incredibly honored to be entrusted with this role by parent Caro. Hy het baie seker gemaak dat ons weet hy is 'n trotse parabat met gereelde army stories. En sy hegte band met sy brothers in arms het hy gekoester tot aan die einde. Excuse. He never tried to put someone in a mold. And the diverse group of people present here today and joining us from far and wide is testament to that. Gerhard regarded himself as one of the wealthiest men he knew, and he knew pretty wealthy people, but not by the kind of riches that you see on a bank statement, because he had everything around him that mattered most. His family, friendships, camaraderie, and love shown to him by each and every one of you, while he lived in what he regarded as one of the most beautiful areas on earth. I'm sure most of you would agree that Gerhard was one of the most knowledgeable and well-read people you knew. Hy en sy vriend Dion Roux het juis gereken, hulle twee sommer 'n boom vol eile saam. He was not only an extremely practical person who had an immense life experience and could advise on close to anything, but despite appearances, this rugged Afrikaans man also had a deep appreciation for culture and shared his love of history, good music, theater, literature, and especially good food with us. Who can forget the wonderful potjiekos, paella, kreeftrekdae, plankie steaks, and many more wonderful meals that we enjoyed in his company? The enriching experience travel offers was an integral part of his life, whether it was a walk in the veld on Morrison Farm or other hiking trails, exploring Europe with my mom, hunting or fishing trips with Louis, or taking one of the many epic road trips across Africa over the years. He did his best to make us aware of a larger world out there and created opportunities for incredible moments with him that we will never forget. Taki, visiting your home in Greece and learning firsthand about the Greek culture was a treasured memory and a highlight of his life. You showed death the door a few times in your life and you defied all medical predictions because you also made it your mission to understand and manage your condition.
giving you almost 9 extra years with us. Maar nou nie dat ons anders verwag het nie, soos Lisie sê, jy was daar koppig vir die dood om jou sommer so maklik te kom vat. We are grateful for this time, and we know that you also saw this as a privilege, despite the hardship and challenges it brought. It awarded all of us the opportunity to make sure that everything we wanted to say was said. En die enigste laaste boodskap wat jy oor en oor herhaal het, was dat jy baie, baie lief is vir ons. Wanneer ons gespot het, dat 62 nog sommer jonk was, het jy ons altyd daarop gewys dat ons moet onthou, jy is al ver oor 100, want jy het grondpad geloop. En soos ons vriend Paai gesê het, jy vol game gespeel. Jy het alles ingepak in 'n leeftyd. So now go and be forever young. Rustig en mooi loop. Sy luitenant Eben Baarlou sal nou gespeel word. Although the Bible teaches us that death is our last enemy, Marcus Aurelius, one of the last great Roman emperors, he died in the year 180 AD, gave us this enduring quote, "Death smiles at us all we can do is smile back." Death brings with it a finality we can seldom grasp or understand. American author and academic Paul Yarbrough added some comfort to the passing of our loved ones. Death is the beginning of life, as life is the beginning of death. There comes a moment when our time on earth has run its course. Gerhard's time has come, and today, although we sadly bid him farewell, I believe he would agree with both Marcus Aurelius and Paul Yarbrough's quotes. I only really knew Gerhard Franken as a soldier, a paratrooper and a combat engineer. He was a man who came along at a time when his country needed him most. It was a time now long gone, a time when heroes walked the earth and he walked beside them, always ready to encourage and help them where he could. Although we last saw one another at the Farkies reunion in Bloemfontein in 2019, I was aware of the difficulty he was having with his health. The Farkies, for those who do not know, were the first parachute sappers of the SADF. At the Farkies reunion, we spoke of old times and cracked a joke or two. Even at that time, Gerhard was very ill. Yet he nevertheless braved his illness and travelled to Bloemfontein to see his old comrades in arms. It was through one of his ex-colleagues, Chappies van Zyl, that I was kept informed of Gerhard's recent deteriorating situation. His colleagues such as Brahmichu would also frequently send me messages on Gerhard's situation. I first met Gerhard in 1979. He and his colleagues arrived at 2 Field Engineer Regiment in Bethlehem in the Orange Free State. He was one of a small group of 18 pioneers of what became known as P Troop, South African Engineer Corps, South African Army, SADF. These were young men who did more than just their national service. True to his no-nonsense character, he opted to volunteer for the very tough parachute training course at 1 Parachute Battalion. It was with great pride that he wore those hard-earned parachute wings on his chest. I count myself fortunate to have known him for a short while during his national service and to have met him once or twice thereafter. As their commander at that time, I was determined to mould this group of parasappers into the best soldiers in the regiment and within the SADF, and they stood up to the test. But being not just good but the best resulted in jealousy toward them within the regiment. They became the fittest, toughest, most disliked, but most skilled sappers in the unit. Gerhard carried their jealousy like a badge of honor. He, like his colleagues, had frostbite and would accept being driven and trained to become fit, tough and self-reliant. But he was not hesitant to voice his opinion, even though his opinion and that of his colleagues was often the result of frustration and exhaustion. But Gerhard had a naughty streak, and as a young national serviceman, he was certainly not the proverbial angel.
He was confident, always respectful, even when he complained, which was quite often, and was always ready to join in any mischief that was being planned. Indeed, it was their collective mischief that got me into trouble many times by trying to cover for them, even though it meant a black mark against my career. Gerhard, although no longer under my command, was later deployed in great secrecy to Rhodesia during the war there. He was also deployed to Ovamboland and Angola. As a soldier, he never let his colleagues down. In later life, he was always there to help those Farkis who had suffered hard times. This was the measure of the man he was. They are still a truly unique band of brothers who have stood together despite their hair and teeth falling out and growing old and paunchy. I know Gerhard was proud to be part of this elite group, and I know they were proud to have him alongside them. Their brotherly love for Gerhard was exemplified in the manner in which they tried to make his last days comfortable and stood by his bedside as his soul left his body. Knowing Gerhard Franken, our soldier, our paratrooper, our combat engineer and our friend, I know he would have followed Marcus Aurelius's words and smiled back at death, and he would expect us to smile with him. Goodbye, Gerhard. Go rest now. Your duty is done and your pain is gone. It is with a smile that I thank you for spending a short time in my life. We who were blessed to know you will mourn your passing, but we are richer for having known you. Farewell, Gerhard. May God bless and keep you always. May your wishes all come true. May you always do for others and let others do for you. May you build a ladder to the stars and climb on every rung, and may you stay righteous. May you grow up to be true. May you always know the truth and see the light surrounding you. May you always be courageous, stand upright and be strong, and may you stay forever young. Forever young. Forever young. May you stay forever young. May your hands always be busy, may your feet always be swift. May you have a strong foundation when the winds of change shift. May your heart always be joyful, may your song always be sung, and may you stay
Gedurende die laaste weke het ons familie ongelooflike boodskappe van medelee ontvang. So wens 'n vriendin vir my, veral vir die stiltye, sterkte toe. En ek sê vir haar, ja, stilte en trane is vingers van dieselfde hand. Julle wat vandag hier is, julle wat die stories vir ons gegee het in die boekie, elke WhatsApp, elke Facebook, dis ook vingers van daai hand. Ek het vir Roan gesê, as ek te hartseer raak, moet my maar kom lees. Terwyl julle medelee nie die hartseer en die stilte minder maak, maak het tog die hartseer meer draaglik. En as familie waardeer ons dit ongelooflik. Ons kan maar net dankie sê. I've got some English, but not too much, so I apologize for the English people. I didn't know everybody didn't understand Afrikaans. We were asked not to say it, but we cannot say nothing. So to the person that knew what to do and made it possible for Joanne to be here, a special thanks. A friend in need is a friend indeed. Vir die gemeente van Franshoek, dankie vir die gebruik van die pragtige kerk. Dankie veral vir Johannie Gelderblom en Jacques. Julle het die reëlings vir vandag se diens soveel makliker gemaak. Louis en Esmerie se dominee hier agter my. Derek Lambrechts, dankie vir die manier waarop jy die diens gelei het. En dankie vir jou ondersteuning vir die familie. Dan moet ek eers die wasem hier van my oë afvee. Jeff Rosiers, Gerhard se laaste wense was prakties, maar partykeer so effens onwettig. Dankie dat jy dit so naas moontlik aan sy wense kon laat uitvoer het. En dankie vir die amptelike reëlings waar jy above and beyond gegaan het. Andrew Smith vir die voorbereiding vir die graf en al die algemene ondersteuning vir Joanne, Louis en Marilise. Caro and Jean for the beautiful flowers and for doing it with the incredible love we know you also shared with Gerhard. Leah Bosman, sy buurvrou, vir die spesiale blomme op die kus. Taki, I don't know you that well, but I know you through Gerhard for these functions and for everything throughout his life that you did for our family. Rihanna Lotter vir die spysenering wat jy sommer sonder skroom aangepak het. En dankie vir die groot moeite om spesiaal vir Gerhard se gunsteling geregte vir ons voor te berei. Die 18 varkies, julle is met Gerhard deur wat ons nie kan verstaan nie. Die oorlog het hom seer gemaak, maar julle was daar vir hom. Kowie en Elk, julle was sy Uber, julle het hom rondgery, dag en nag, enige tyd, en ons kan nie julle ondersteuning daarvoor miskyk nie. Dion Roux, jou besonderse vriendskap, die ander helfte van die eile, die beplanning en die handmaak van die kus. Martin White, for all your support and especially for the comfort you provided, not only to Gerhard, but also to the family. Paulus, daar is nie 'n kat of 'n hond of 'n hoender op daai plaas wat jy nie versorg het nie. En ons waardeer jou, jy was Gerhard sy regterhand. Al die mediese personeel, toe Gerhard op dialyse moes gaan, was die prognose 3 tot 5 jaar. Maar jy het op die ouend gesorg dat hy vir amper 9 jaar met ons was. En hy was nie die maklikste pasiënt nie. Ek weet nie hoeveel van julle ook laat aan die KFC moes aanry na ICU toe nie. Die KFC was belangrik, want dan het hy die volgende oggend 7 uur as die skofte ruil om met die KFC uitgeboek en gesê ek is nou klaar met julle. Prof de Tooi, Dr. Haywood van die Merwe, Elsen Fischer by die Franshoek spreekkamers, die spesialiste, Dr. Jeffrey Beale, Mark Anderson, Rikus Lou,
Lennard Lutaya en Kurt Maske, Frans Hoek se apteekpersoneel en Johan by Frans Hoek se gym. En dan die belangrikste, Patricia Adams en die span by Eikestad Mall se dialyse kliniek. Gerhard het die teiken vir homself gestel, toe ons nou hoor, hy het net 3 tot 4 jaar om langer as pa te lewe. Op die ouend was hy so 4 jaar langer as pa met ons. Ek gaan hom double, ek gaan nog 5 jaar bysit, en Daniel en Louis, as julle my dan double en quotes, gaan julle ou manne raak. Renet, ons is jammer, jy kan nie hier met ons wees nie. Dit voel soos gister wat ons in Ludolfstraat 18 se sitkamer gesit het en gehoor het, jy en Gerhard gaan nou trou. En tussen daai gister en vandag lê daar amper 40 jaar. Jy het vir Gerhard in sy stormjare leer ken, soos die nag op Stellenbosch wat ek kom met 'n afgesnyde waardlemoen op sy kop gekry het, dit was sy staaldak, hy het gaan oorlog maak in die dorp. Ek moes hom maar met die hand terugvat dagbreek toe na sy kamer toe. Jy het vir Gerhard deur die storms, deur dik en dun bygestaan. Jou daar wees vir hom, veral in die laaste jare, dat die storms laat bedaar. En Gerhard het by 'n plek van beskutting, 'n plek van kalmte uitgekom. Ek het donderdagmiddag, voordat hy oorlede is, lank met hom gepraat. En ek weet, dit was nie vir hom maklik nie, maar hy was rustig. Hy het geweet wat sy pad is, en hy was tevrede met sy pad. So, en na jy gebore is, het in die wildheid Gerhard so 'n bietjie gaan lê, en daar het 'n ontsettende gevoel van verantwoordelik in hom waar sy krabbelpatrone uitgekrap het. Dit was sy terapie, sy soeke na sin vir die lewe. In die middel het daar so 'n groot kring gestaan, en in daai kring het gestaan my kinders. Hy het met sy vingers so op daai kring gedruk, en vir my gesê, dis al wat saak maak, my kinders. Joanne, Louis en Marilies, julle is sy 3 pikkewyne gewees. Ek weet nie of julle onthou julle in die bakkie gesing het nie. Saam met Jackie Lou. Gerhard se liefde vir julle was oneindig. Ek dink is net oorskry deur die liefde vir daai 2 kaboutertjies. Hy is nie meer met ons nie, maar sy liefde sal by ons bly. En julle kan dit by julle hou en koester. Laas Vrydag, het een van ons vriende, Faatjie van Seil, 'n vreeslike mooi foto van Maskam op Facebook gesit, met die blomme wat so onder Maskam lê. As jy nou weet hoe dit daar lyk, die ou het met sy rug van Vrynstorp gelê, en tussen hom en Vrynstorp was die Troetroe rivier. Nou ek weet nie of die storie waar is nie, maar my ma het altyd vertel, dat toe die Dorsland trekkers daar verby is, die ou wat voorgery toe, hy met sy perd so in die rivier afgaan, toe daar 'n leeu voor hom gestaan. Hy het geskrik en onmiddellik vir die ossewaans geskree, Troe! En dit het toe nou later Troetroe geword. Ek sal nou weer by die foto en die leeu terugkom. My laaste dankie vir Gerhard. Ou, die lewe saam met jou was 'n avontuur in groot letters. Julle het hierdie foto gesien waar ons as gesin gestaan het, waar hy in sy rugbytruitjie staan en Mitchie in so 'n pink dingetjie op my ma se arms is. Dis omtrent die tyd wat ek bewus geword het van sy lus vir avontuur. Hy het 'n kaskar gebou, ma se grootste pot op die kaskar vasgemaak, vir Mitchie in daai pot gesit en dan deur die strate van Vrynstorp met haar rondgetrek. Daai einste Troetroe rivier het ons goeders ingebou, hitte en kleilat en allerhande goeders tot op die dag wat hy in
Isak en een van die kortste seuns heuning wou gaan uithaal het, maar die bye so kwaad gemaak het, dat hulle 'n paar skape doodgebyt het. Hy kon nie onskuldig pleit nie, want sy eie lippe en oë dik gestaan van die bye. Jare later op Witwater het hy my gewys hoe om heuning uit te haal sonder dat die bye kwaad raak. Witwater in Groothoek. Groothoek waar ons die karavaanstaanplek gebou het. Ek sê ons, want ek het daarom skulpies aangery terwyl hy die harde en die stewige bouwerk gedoen het. Daai staanplek staan nog daar soos meeste van die goed wat hy gebou het. Groothoek is waar ons vir die eerste keer kreef begin uithaal het. En dit was kreef, of liewer die gebrek aan kreef, wat om my kreefbakkie wat julle gesien het, wat ek na hier gesleep het, op Vredenburg, laat koop het. Ons het op Tietiesbaai gekamp, en die skepnet ding het nie gewerk nie, want die water was te rof. Ons moet upgrade, het hy gesê. En daai eerste dag in die baai, daar onder Kolumbaai se ligtoring, het ek aanvanklik nie gewonder oor hoekom ons die enigste 2 mense op die water is nie. Totdat hy skree, los die net en roei! Ons het die brander net gemaak, die net lê nog daar. En ons het gelag en gesê, miskien moet ons ook maar saam gaan, maar uitgaan. Joanne was later by Handklip nie so gelukkig nie, hulle bootjie het nie die brander gemaak nie. Ek dink die man op die perd het daai leeu nooit vergeet nie. 'n Mens vergeet nie 'n leeu wat jy van naderby in die oë kyk nie. Van Struisbaai tot in Mosambiek, van Handklip tot in Franshoek, met paella of salm, potjie of mushrooms, het Gerhard ons lewens verryk. En soos daai leeu so naby kyk, sal ons hom nie vergeet nie. As 'n mens op Januarie maand, op daai selfde plek waar Faitjie die foto geneem het, gaan staan, lyk die prentjie anders. Die wêreld onder Maskam is dor, leeg, droog, verlate. Vir 63 jaar het Namakoland op sy mooiste nou voel ons soos die foto in Januarie. Dor, droog, leeg, verlate. Terwyl ek kan, en julle is welkom, die varkies en anders, sal ek elke November, sodra die kreef seisoen oopmaak, daar by Handklip vir ons gaan kreef uithaal. En ek sal daarby ons plak tot ons weer sien, geniet jou rus. Moenie daarbo vir Petrus te veel gas gee nie. En sê groete vir die Israeliete. Vriende, ek gaan nou die seën uitspreek. En as dit klaar is, gaan ons die familie kans gee om eers die kerk te verlaat. En dan gaan ons volg en dan gaan ons na die begrafnis, die teaterbestelling doen in die begrafplaas. En dan kom ons terug vir tee of koffie of wat ook al in die saal. En dan gaan hulle blykbaar na 'n heerlike kuierplekkie toe. Takkies. Ons grafbouers ken nie dit nie, so miskien moet 'n ou gaan kyk waar dit is. Maar daar word blykbaar ook 'n byeenkoms beplan na die saal. Vriende, ons is in die Here se teenwoordigheid en daarom kan ek julle groet in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees wat by ons sal wees en bly in hierdie dag. Amen.